Vraag 11.3.1 Die Republiek van Suid-Afrika hou huishoudingssensusse om inligting in te samel. Die volgende sensus sal in 2021 gehou word. En hieronder is sensusinligting oor huishoudingse grootte. Ok, so daar kan jy sien 1996, 2001, 2011 waar hy meer geword het, waar hy minder geword het, en dan die totale getal huishoudings, 8,7 miljoen, en hoe die mense in die land ook gestyg het. Goed, dan sê hulle wel, een sensus is een amptelike telling of een opname, so dit is discrete data, en dit word getel. Volgens Statistiek Suid-Afrika bestaan een huishouding uit een enkele persoon of een groep mense wat vir ten minste 4 nachte in een week saamleef, wat saam eet en wat bronne deel. Goed, gebruik die data hierbo om die vraag wat volg te beantwoord. 11.3.1 Bepaal die persentasie verhoging in die totale huishoudings van 2001 na 2011. So persentasie verhoging. So onthou as ons dit gaan uitwerk, dan sê ons nuwe 11.3.1 Dan sê nuwe minus ou gedeel deur ou maal 100. Kan jy onthou ons gelyk om so. Okay. Goed, en onthou hierdie is in miljoene. Goed, so ek gaan dan sê 14,5 miljoen minus 10,8 miljoen gedeel deur 10,8 miljoen maal met 100. Goed. En dan gaan ek dit gaan uitwerk. 14.5 minus 10.8 gedeel deur 10.8 maal 100 en dit gee dan vir my 34,26%. En dit is nogals interessant, want as jy nou gaan Google wat die populatie in Suid-Afrika is, dan kry jy dat ons nou ongeveer 57 miljoen mense is. As jy nou kyk van 2011 af, 14,5 miljoen na 57 miljoen, toe dan is nogals redelik gegroei. 11.3.2 Noem watter huishouding grootte by elk van die volgende tendense pas. Vergroot elke jaar maar slegs met 'n klein persentasie. So hy word meer maar met min. So word meer, daai is hy word meer. Daai word meer, nogals elke jaar net met 1%. Daai bly dieselfde, daai het minder geword en daai het minder geword. So die enigste een wat hierby pas is 2. So 11.3.2 A is die huishoudings met 2 persone in. En by B vra hulle vir ons, bly konstant in elke sensus. So wat beteken dit, hy bly konstant? Dan sê ons dit bly die selfde, en wat sê ene bly die selfde, die 3 persone. Okay. Dan 11.3.3 Goed, daar is beweer dat die persentasie huishoudings met 5 of meer persone vanaf 2001 tot 2011 afgeneem het. Gevolglik het die getal huishoudings met 5 of meer persone met 0,06 miljoen afgeneem. Verifieer deur alle berekeninge te toon of hierdie bewering korrek is. Ok, so hoor gegaan mooi. Van, hulle praat van hierdie 2 persentasies, van 5 of meer. Nou, hy het afgeneem. Nou sê hulle, as daai afgeneem het, nou onthou daai miljoen en daai miljoen, tel vir hulle allemaal. So ek moet eers gaan uitwerk, hoeveel van hierdie is 33% en hoeveel van hierdie is 25%. Want dan weet ek, hoeveel van die 10.8 miljoen is 5 of meer, en hoeveel van die 4.5 miljoen is 5 of meer. So ek moet eerst die percentage gaan uitwerk.
Goed, so ek gaan dan nou eerste gaan uitwerk vir 2001. 2001 gaan ek sê, oké. Okay. So 33% van 10,8 miljoen. Oké. Okay. So ek gaan op my calculator gaan ek gaan intik 33 op 100 maal 10,800,000. Oké. Okay. Right, so. Maal 10,8 × 2 × 3 en dit geef vir my 3 miljoen 564,000 mense. Ok? Goed. Dan vir 2011 was dit gewees 25%. So 25% van 14,5 miljoen. So 14,500,000. Ok. So 25% van 1,4,5,0,0,1,2,3 en dit gee dan vir my 3,625,000. Nou ok. So dit beteken vir 5 huishoudings en meer is dit die 2 getalle, maar hulle sê dat dit het met 0,06 miljoen afgeneem. So nou moet ons dit gaan aftrek. So ons gaan vat daai 3,625,000 minus 3,564,000. Ok. Minus 356,400 korte 0. En dit geef my 61,000. En hulle het gesê 0,06 miljoen. So hier is 0,06 miljoen. Goed. So is die bewering waar of nie? Kyk gou gou hierdie is 0,06 1. Miljoen, né? Ok. So is die bewering korrek? Dan sê ons die bewering is nie korrek nie. Die werklike afname was 0,061. Ok, dan 11.3.4 vra hulle vir ons, verduidelik waarom die persentasie van 1996 sensus nie tot 100% optel. Met ander woorde, hulle sê vir ons, as jy hier gaan optel, 16 plus 17 plus 15 plus 15 plus 36, gaan gee nie vir jou 100, jy gee vir jou 99. So, hoekom denk julle is dit so? Dis omdat daar afronding plaasgevind het. Afronding in persentasies. Okay. En dit is dan die einde van data hantering vir ons.